Hallo, hey dankie dat ek uh, vandag by jou kan kuier, 12 September. Uh, dit is omtrent nou reg klamnte soos ons het onthou. Nou die oggend is ons nog so 'n bietjie koelerig, so moet ek mos so al baie bietjie aan het. Maar teen vanmiddag is ons 'n uh, rugby kyk en braai en dan gaan dit lekker wees. Dankie dat uh, ek saam met jou kan tyd spandeer op hierdie uh, wonderlike Sondag. Nie besonder as dit vandag die eerste keer is wat ek by jou kuier. Baie dankie vir die voorreg om die bietjie sal met jou tyd spandeer mag jy regtig die Here se goedheid en sy teenwoordigheid en sy liefde ook saam met ons by Interra Bank beleef vandag. Ons begin altyd ons samekoms te met 'n tyd van stilte, tyd waar ons net so 'n bietjie rustig word. Uh so baie kere ons lewe is ons fisies teenwoordig, maar ons uh, gedagtes en ons emosies is op ander plekke. So ons vat so 'n minuut om net seker te maak ons is regtig hier met uh, al ons sinne is totaal Mense, ek skop net 'n minuut van stilte om net regtig hier te wees. dis is 'n belangrike simbool, 'n belangrike beeld vir die kerk. Dit was die eerste simbool van die Christen om homself te identifiseer en dit is vir ons ook 'n belangrike beeld. Ehm um, dis 'n wonderlike beeld wat baie betekenis het. Vandag wil ek saam met jou net oor twee dink en dit is dat eh uh, vis wys ons dat ons 'n familie van verskeidenheid is. Ons is nie almal dieselfde like nie, ons lyk nie almal dieselfde nie en dis goed so. Ehm um, want God se koninkryk en God se kerk en God se familie Dit is 'n stort plek vir elkeen. Daar staan plek vir my en vir jou. Al is ons nie dieselfde nie. En ons hoef nie dieselfde te wees nie, ons hoef nie dieselfde te word nie. Dis hoekom ons embleem ons naam die Interra Bangers, wat 'n kombinasie is van 'n vraagteken en 'n uitroepteken. Dit sê vir ons dat ons wil groei in ons verhouding met God. Maar dan ook belangrik en dis die vet maag van die vraagteken is te groenus verhouding met mekaar. Ehm um, die vraagteken is 'n uh, ontwerp om te lyk like, soos 'n uh, ronde tafel om te sê in God se familie is ons so um, 'n ronde tafel as plek vir elkeen, as plek vir verskeidenheid, maar is is. Um, ons is ook gelyk is. Ehm ons is 'n gemeenskap van verskeidenheid wat hier is vir die wêreld en dis die punt van beide die vraagteken in die uitdrukking. Ons is hier om in die wêreld in te gaan as 'n gemeenskap van verskeidenheid wat wys wie God is. En God is selfgewende, ander gefokusde gemeenskapvormende liefde. En as ek het jy 'n beeld van God is, dan gaan ons daarmee besig wees. Ons gaan ons self gee, ons gaan op ander fokus en ons gaan verhoudinge vorm. Ons gaan 'n community vorm. Ehm um, Die kerk is 'n gemeenskap kerk is nie 'n individu nie. Ek is nie kerk nie, ons is kerk. Sondes is as ek my doel mis, as ek nie beeld van God is nie, as ek nie liefde is nie, as ek nie selfgewende, ander gefokusde gemeenskapvormende liefde is nie. En daarom is kerk hierdie gemeenskap wat in die wêreld lewe vir die wêreld wys, dis hoe dit lyk like waar God nou beheer is. Dis so dit lyk like wie God is. Ewige lewe is om hierdie God te ken en om by hom te lewe. Te ervaar hoe hy homself gee op my fokus en verhoudinge met my vorm. Te ervaar ek deur hom myself gee op ander fokus en verhoudinge vorm. 'n Ewige lewe het reeds begin. In die eerste fase van hierdie ewige lewe is 'n lewe voor die dood. Die tweede fase is lewe na die dood wanneer ek dadelik by God is, dadelik in die paradys en dan die derde fase is lewe na lewe na die dood wanneer ek terugkom nuwe liggaam kry saam met God op die nuwe aarde heers vir altyd. Bekering is om my gedagtes te verander. Meta verander draai noos verstand. Dis nie verandering van dade nie. Dis nie ek lieg en ek hou op lieg nie. Dit is ek het gelieg en ek wil nie meer lieg nie en ek kan nie meer lieg nie. Ek het gevloek, ek wil nie meer vloek nie en ek kan nie meer vloek nie. Um Genade is 'n belangrike woord in die Afrikaanse woord genade wat eintlik nie die um, totale reikwydte mooi omver in die Engels het mooi twee woorde mercy en grace. En genade is albei hierdie woorde. Genade is mercy. Ek kry nie wat ek verdien nie. Ek verdien straf. Ek verdien dood. Kry dit nie. Die straf wat ek verdien, kry ek nie. Mercy. En die goeie wat ek nie verdien nie, kry ek. Ek kry die ewige lewe. God maak my sy kind is gras, gares, die geskenk. Hoop is om te lewe uit 'n seker toekoms. Ek het hierdie geskenk dat ek weet hoe my storie eindig. Ek het 'n geskenk dat ek weet wat er met my gaan gebeur as ek doodgaan. Dis die genade, dis die grace. En omdat ek dit weet, lewe ek met hoop. Ek weet wat die einde is. Omdat ek weet wat die einde is, lewe ek vandag met geloof. Geloof is om seker te wees van iets wat ek nie kan bewys nie en om dan daarvoor ons te lewe. Daarom kan ek liefde lewe. Ek wil wat vir jou die beste is. Ek wil wat vir ander die beste is. Dis ook God se koninkryk bring. Verlede week het ons gehoor hoe Jesus sê: "Wees lief vir jou vyande, wees goed vir die wat kwaad doen aan jou." Ehm um, sê goeie woorde vir die wat lelike goed oor jou sê. Dis liefde. Dis hoe God se koninkryk gebring word in hierdie wêreld. En daarom vier ons elke week die koninkryksmaal, die oorwinningsmaal, die maaltyd van die Here waar ons onthou. Ons so onthou die verlede Jesus het gekom, hy het mens geword. Hy het die dood, die duiwel, die sonde oorwin. Ek is vergewe. Ons so, onthou die toekoms. Ek gaan eendag met 'n nuwe liggaam saam met God op die nuwe aarde heers. Ek gaan saam met Jesus by sy bruiloomsmaal aansit. Ek gaan in God se nuwe koninkryk lewe en dan onthou ek die Here, God se koninkryk is hier. En ek kan vandag God se koninkryk ervaar en uitleef. Want God is hier. God het gewen. En daarom eet ons elke week brood en drink ons elke week wy. Die brood herinner ons dat God voorsien. Hy gee vir ons alles wat ons nodig het, ons needs. En hy stuur ons om in die wêreld se nood te voorsien. Maar ons drink ook wy en wat tot herinnering is dat hier is 'n oorwinningsmaaltyd. Hier is 'n maaltyd nadat die geveg reeds verby is. Hier is 'n fees. God se lof gewy want daar en rus wat ons gestuur word om goeie nuus te wees, eu angelion, goeie boodskap. Om vreugde en feesviering en hoop en liefde in mense se lewens in te bring. Kom ons vat 'n minuut waar ons saam eet, saam drink, staal me onthou, die verlede onthou, die toekoms onthou. En dan die Here onthou. Hoe is met Lukas besig? Vandag lekker Lukas 7 lees. Jesus het gekom en Lukas 4 sê, ek het gekom om die goeie nuus van God se koninkryk te bring. Eu Angelion Evangelie. In die wêreld was dit 'n bekende term geweest. In um, die wêreld, die Romeinse wêreld was Grieks die wêreldtaal, amper soos Engels vandag is. So meeste mense kon hulle landse taal praat, sowel as Grieks. Palestina hoe hyes gesleep het mense aramees gepraat en Grieks. Ehm um, die Fariseërs het Hebreëus ook verstaan, die taal van die Ou Testament. Maar meeste mense het aramees en Grieks verstaan. Die Griekse woord evangelion was 'n bekende term gewees. Dit was 'n term wat gebruik is onder haar nuwe keiser in Rome. Ehm um, bevestig is, gekroon is. As 'n nuwe keiser gekom het, dan is boodskappers deur die Romeinse ryk gestuur om te sê evangelion, goeie nuus, daar's 'n nuwe keiser. Hy's klaar gekroon, maar die effek van sy heerskappy gaan julle nog voel. Hy's klaar die keiser, maar die verskille kom nog. Die effekte kom nog. Julle gaan nog sien wat vir julle gaan beteken. Dus Jesus het in hierdie wêreld kom en hy sê ek het gekom om die evangelie van God se koninkryk te verkondig. Dan sê hy daar's 'n nuwe koning. Daar's 'n nuwe keiser en dis God. Hy's klaar gekroon, maar julle gaan die verskil nog sien. Julle gaan nog ervaar wat dit vir julle beteken. En ek het gekom om julle te vertel hoe hierdie koninkryk gaan lyk. Like. Ek het vir julle gekom om julle te vertel wie's deel van hierdie koninkryk. En wat is die effek wat dit op jou lewe gaan hê? Verlede week het ons in Lukas 6 gehoor waar Jesus so 'n bietjie vertel van maar wie hoe lyk die lewe van mense wat in hierdie koninkryk is? Hoe lyk 'n goeie lewe? En hy het met hierdie reggrepende boodskap gekom dat die wêreld sê vir jou doen aan ander wat hulle aan jou doen. Doen aan ander. Ehm um, so jy wees goed vir die wat vir jou goed is, wees lief vir die wat vir jou lief is. Maar God se koninkryk werk dit anders. 'n Messtadeel van God se koninkryk is is lief vir die wat dit nie verdien nie. Ek is lief vir jou vyand. Doen goed aan die wat nie aan jou goed doen nie. Doen goed aan die wat aan jou kwaad doen. Sê goeie woorde vir die wat jou sleg sê. God se koninkryk, 'n goeie lewe is waar jy nie met mense maak wat hulle met jou maak nie. Jy maak met mense wat God aan jou doen. God vergewe my, daarom vergewe ek jou. God het my lief, daarom het ek jou lief. God sê goeie goed oor my, daarom sê ek goeie goed oor jou. Um God seën my, daarom seën ek jou. Nie wat doen jy aan my nie. En daar's plek vir almal. Almal is welkom. Riewe die wêreld sê nie goed genoeg is nie. Jy is welkom. Kom ons luister nou wat gebeur hierna, nadat Jesus dit vir die mense vertel het. Um Is Jesus is besig om God se koninkryk te bring en God se koninkryk te wys. Toe Jesus al die dinge klaar gesê het, het hy na Kapernaum toe gegaan. 'n Romeinse offisier oor 100 het 'n slaaf gehad wat siek en sterwend was. Die slaaf was vir hom baie werd. Die offisier het van Jesus te hore gekom en 'n paar gerespekteerde Joodse leiers na nou hom gestuur om te vra dat hy die slaaf gesond sal kom maak. Helaat ernstig by Jesus aangedring om saam met hulle te kom in die man te help. As enige iemand help vir dien, dan is dit hy, het hulle gesê, want hy het die Jode lief en het selfs as hulle goege vir ons gebaat. Jesus het dit saam met hulle gegaan, maar net voordat hulle by die huis aangekom het, het die offisiere 'n paar vriende gestuur om te sê: "Here, moenie moeite doen om na my huis toe te kom nie, want ek verdien nie so 'n eer nie. Ek is nie eens waardig om u te kom ontmoet nie." Sê maar net 'n woord en my slaafsul gesond word. Ek weet want ek staar onder die gesag van my bevelvoerende offisiere en ek voer gesag oor my soldate. Ek hoef net te sê gaan en hulle gaan of kom en hulle kom. En as ek vir my slawe sê doen dit of dat, dan doen hulle dit. Toe Jesus dit hoor, antou moer die man verwonder. Hy draai toe om na die skare wat hom volg en sê ek sê vir julle Selfs in Israel het ek nie soe 'n geloof teëgekom nie. Toe die offisier se vriende by hulle huis terugkom, was die slaaf heeltemal gesond. Kort daarna het Jesus en sy disippels na die dorp Nain gegaan met 'n groot skare wat hom volg. Toe Jesus die dorpsingang nader, het 'n begrafnisstoet uitgekom. Die jongman wat gesterf het, was die enigste seun van 'n weduwee, en baie rouklare van die dorp was saameta. Toe Jesus haar sien het haar innig jammer gekry. Moenie huil nie het hy gesê. Toe het hy na die draagbaar toe geloop en daaraan geraak. En die draers het gaan staan. Jong man het hy gesê ek sê vir jou staan op. Toe die dooie regop gesit en met die mense om hom begin praat. En Jesus het hom aan sy maag teruggegee. Groot vrees het die skare oorweldig. Hulle het God geprys en gesê 'n magtige profeet het onder ons opgestaan. En God het besluit om na sy mense om te sien. Die berig oor wat Jesus die dag gedoen het, het deur die hele Judea en selfs oor die grense heen versprei. Wat tref jou geselskap met mekaar? Lewer vir ons kommentaar Facebook, YouTube. Wat tref jou in hierdie twee verhale? Uh, twee wonderlike uh, stories verhale wat um, so baie in gemeen het en uh, tog soveel verskille het en so baie belangrike goed vir ons sê. Uh, ek wil hier sê so 'n paar interessantes oor hierdie twee stories uitwys. Die eerste interessante ding is dat dit die Joodse leiers is wat na Jesus toe kom. Nou die Joodse leiers het nie van Jesus gehou nie, hulle het ook nie van die Romeine gehou nie. Um, Hulle het nie van Jesus gehou nie want hy leer mense anders as wat die Fariseërs leer en hulle haat die van die Romeine nie wat hulle besit die land. Tog bring hulle die Romeinse leier en Jesus bymekaar uit twee van hulle vyande. Ehm um, en dit is eintlik maar die storie van mense. Ehm uh, um, as ek iets uit kan kry dan is ek selfs bereid om my vyande te help. Ehm um, hy het vir ons 'n sehoog gebou, hy's goed vir ons, hy gee vir ons geld. Sou as help oor wat Dal gaan hy vir ons meer gee. Uh haar sy storie van die mens weer. Nou hoor ons hierdie agtergrondlik word daar staan Jesus was verwonder oor die man se geloof. Hy sê in Israel het ek nie so 'n geloof soos hierdie man gekry nie. Dink 'n bietjie wat dit vir die Jode sou sê wat dit hoor. Hulle het gedink hulle is die enigste ware geloof. Net hulle aanbid die ware God. Um Romeine is sleg, Romeine is boos, Romeine is afgodsdienaars. Sê vir die Jodee se vra, wie die grootste geloof, dan sou hulle sê die hoë priester, die priesters, die Fariseërs. Jesus kom hy 30 jare in Israel, hy was al by die tempel gewees, hy kom gereeld ten sinagoge, hy het gereeld met priesters te doen, gereeld met skrifgeleerdes, wetgeleerdes te doen, gereeld te doen met Uh, mense wat in die Joodse oog die beste en die grootste is. En hy sê hierdie Romeine het die grootste geloof. Dit moes vir hulle baie skokkend gewees het. Hulle het gedink God gaan van die Romeine ontslaa raak want hulle is boos. Hulle het gehoop die Messias van kom in die Romeine ontslaa raak en hier kom Jesus, 'n Joodse rabbi wat sê ek is die seun van die mens, ek is die Messias en hy sê die Romein het die grootste geloof. Ehm um, ek dink as jy net Jesus wat verwonderd was nie. Iemand wat jy lê dink deur God verwoes gaan word het 'n groter geloof as wat jy het. Maar nie twee stories, hoor ons Here geredde Jesus kry die wederweë jammer. Ehm um, vir hierdie skokkende woorde. God kan nie mense jammer kry nie. Die gode kry nie mense jammer nie. Die gode word kwaad vir mense. En wat nie doen wat hulle vir die mense sê nie. Maar Jesus kry die weduwee jammer oor haar omstandighede. God kry mense jammer. Dink hieroor. Miskien is dit al wat jy vandag hoef te hoor. God kry jou amber. God sien die omstandighede raak. God sien jou swaarkere raak. God kry jou, jou amber. En dan kom Jesus en hy vat aan die draagbare en dit maak dit onrein is. Nou kan hy nie in 'n sinagoge ingaan nie. Skokkend. Die Jode volg Jesus want hulle hy dink hy's 'n rabbi dan kyk hy, hy sien Messias. En dan sê hy die Romeine die Christelike geloof, hy kry 'n wederweerjammer wat niemand is nie en hy gaan vat in 'n dragbaar. Wat geen rabbi, geen Joodse man sou gedoen het nie. Want dit maak dat ek onrein is. Jesus kom eintlik sê vir hulle luister, ek wil vir julle wys hoe God se koninkryk is. En God se koninkryk is 'n plek vir die vyand en vir die minste. Die Romeine nie, wederweer en God kom na ons toe. God kry ons jammer. God is selfs bereid om onrein te word ter wille van mense. God is gewillig om te ly, verwerp te word, uitgestoot te word ter wille van mense. Dit is God se kodinkry. Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie vier mense wat betrokke is. Eerstes is die slaaf en dis 'n greypende realiteit was vir die offisier baie hard. 'n Slaaf in daai tyd was amper soos 'n besitting geweest, né. Nee. So as 'n slaaf nie sy werk toe nie, dan maak ek hom dood of ek verkoop hom of ek gooi hom in die tronk. Ehm um, As 'n slaaf siek word en doodgaan, dan is dit oké okay, want dan kry ek net 'n ander een. Maar hierdie slaaf was iets anders geweest. Hy het effek op hierdie offisier gegaan nou 'n offisier wat hierdie slaaf moet gesond word. En dis miskien ons eerste konfrontasie vandag. Dit sal so maklik wees om 'n slaaf te wees wat sê: "Maak doen net wat die baas vir my sê. Ek doen net wat van my verwag word." want ek wil eintlik nie 'n slaaf wees nie. Is eintlik verkeerd om 'n slaaf te wees. Is eintlik verkeerd toe hierdie persoon my optree. Hy kan my eintlik nie besit nie. So ek doen nie minste en ek probeer so gou as moontlik my vryheid te kry. Maar hierdie slaaf was anders. Hierdie slaaf was ek doen meer as wat my verwag word. Ek maak 'n verskil in mense se lewens. Ek is onmisbaar nie oor die werk wat ek doen nie. Daar's baie slawe wat dit kan dis onmisbaar oor die verskil wat ek aan mense se lewens kan maak. Wat ek in, in my opvoeduur se lewe maak. Se verskil maak jy in die mense se lewens wat oor jou is, wat bokant jou is. Jou onderwyser, jou baas, jou bestuurder. Doen nie net wat hulle vir jou sê, die minimum wat nodig is. wat baie belangrik vir die mense wat bokant jou is. Hy eneker het tot 'n officier. Hy gee om vir sy vyande. Terwyl die Jode die Romeine gehaat, hulle wat van die Romeine ontslaa raak. Een van Jesus se disippels was 'n sloot wat van die Romeine wou ontslaa raak. Dis 'n Romeinse officier en hy doen goed vir die wat hom haat. Jesus is nou net vir die Skare Jode gesê julle moet lief wees vir julle vyande. Doen goed aan die wat jy haat. En hier sien Romeins op vers 6 no presies dit. Die Jode haat hom, hy doen goed aan hulle. Wie is die mense wat jou haat? Wie is jou vyande? Het jy hulle lief? Doen jy goed aan hulle? Wie is die mense wat jy dink? Alleweringheid van my onslaak. Hulle wens ek was nie hier nie. Ehm um, hulle dink ek het hulle land gevat, ek het hulle grond gevat. Hulle dink ek is onregmatig in beheer. Hulle doen nie goed aan hulle. En hy kom vir sy slaaf. Nou ek het so maklik gesê, man, hierdie slaaf is useless want hy sê gooi hom uit dat hy doodgaan, ek so my enige kry. My doen moeite om selfs na sy vyande toe te gaan en toe sê help. Weet julle van iemand wat my slaaf kan gesond maak. Wil jy weet ek en jy saam met die mense wat minder as ons is wat onder ons is wat van ons afhanklik is. Wil jy weet ek en jy saam met die mense wat ons maklik op neerkyk. Mense wat jonger as ek is. Mense wat minder as ek het, mense wat minder opvoeding het. Minder gekwalifiseerd is, minder besittings het, minder geld het. Ehm um, minder belangrik is. Hoe wil jy of ons met hulle saam? Ge gee ons liefde en omgee vir hulle. 'n Nie weduwee en dis 'n interessante verhaal dat die weduwee wanneer sy haar ja, enigste seun begrawe, en dan kom die hele dorp saam. Grieksimple hele dorp het gegaan. 'n Wedewin daardie tyd het was niemand gewees nie, het niks beteken nie. 'n Vrou het niks beteken nie. Um 'n vrou kon jy nie hofgetuig nie, nie want 'n vrou is per definisie onbetroubaar. 'n Vrou is afhanklik van haar man. En sy's minder belangrik as haar eie seuns. So wanneer 'n man doodgaan, is sy onder haar kind se beheer wanneer haar kind ook doodgaan, is sy regtig niemand nie. Sy het geen status nie, sy het geen werk nie. Ehm um, niemand sorg vir haar nie, sy kan niks vir enigiemand beteken. En tog kom die hele dorp same toe. Al. al is sy in die wêreld se oë niemand net, nie, sy op so 'n manier met die mense rondom haar gelewe dat hulle vir haar omgee ten spyte daarvan dat sy niemand is vir die mense om na hierdie begrafnis toe te kom. Hulle hoef nie te gaan nie want sy is niemand. Hulle hoef nie vir hom te gee nie want sy kan vir hulle niks beteken nie. En tog kom hulle. En sy maak 'n verskil in hulle lewens. Wat maak ek en jy 'n verskil waar ons geen nulbron het nie. Wat maak ek en jy 'n verskil mense se lewens wat ek kan nie hoef te doen nie. Maar ek kan nie vir verskeie mense sien so wat dalk op ons neerkyk wat dalk dink ons is nie goed gedoen nie. Jongste seun is verantwoordelik vir sy ma. Dit was sy werk om vir sy ma te sorg. Nou sy dood. En interessant dat Jesus maak hom lewendig om, om ter die ma jammer kry. Nou nee, nie die seun nie, dis hy Die seën wat maak dit Jesus om. Dis omtrent die ma, jammer, kry. En dan sê hy interessante woorde, dit staan daar in Jesus het die seën aan sy ma terug gegee. Nie Jesus gee die ma nie die seën nie. Nie. Jy moet vir jou ma sorg nie. Ek gee jou vir jou ma. Dis eintlik andersom as wat die samelewing sê. Sabelin het gesê die ma behoort aan die seën. Jesus gee die ma vir die kind. Maar sy sê nee ja. Jy gee jou vrou maar. Is 'n nuwe verhouding. Nou is julle gelyk vir mekaar verantwoordelik. Julle moet nou anders met mekaar lewe. 'n Nuwe manier met mekaar lewe en jy God se koning kry. Wat hierdie stories in gemeen. Dis albei buite staanders. 'n Romein, vyand, 'n weduwee, niks so werd. Sosiaal niks beteken nie vyand van die ontslaar raak. Albei lei omdat iemand anders werk. Hy voorsuur lei omdat hy sy slaaf seker is en die vrou lei omdat haar seun dood is. En Jesus sê see, sien hulle omgee. Hy sien nie of 'n suur hy sien die weduwee. Hy maak nie die slaaf gesond wens hy slaafse geloof nie. Hy maak die slaaf gestond weens sy opvisierse geloof. Hy maak die kind lewendig omater die ma jammer kry. Um twee mense wat omgeef verander, wat op so 'n manier lewe dat mense wat met hulle nie hoef vir liefde wees en hoef goed voor te wees nie. Maar hulle lewe so dat hierdie mense hulle omgee. Wat die verskille? Nee, nou, dit is totale verskillende statuse en invloed. Romeinse offisiere se belangrike mense. Hy het kontak met die Joodse leiers. Die Werwewe sou nie na by daai leiers kon kom nie. Hulle sê so vas as jy se Werwewe, jy praat nie met ons nie. Jy is nie werd om in ons teenwoordigheid te kom nie. Die offisier het baie invloed, nê. Nee, ehm um, hy het geld. Hy kan 'n sinagoge bou. Hy het vermoëns. Hy het kontakte met belangrike mense. Die Werwewe is niemand nie. Niks nie. Beninese so so godsdinne kom nie mag jy met mans praat nie niemand nie. Dit mense sê Jood. Romeine sê nie Jood. Verskillende volke, verskillende kulture. Altwee kom by Jesus uit. Dis plek by Jesus vir altwee. Dis plek Jesus vir verskillenis. Dis hoekom nou net sê, kom ek wys vir julle hoe God se koninkryk is? Kom ek vertel vir julle, ek het nou net vir julle gesê julle moet julle vyand lief hê. He. Ek het nou net vir julle gesê julle moet goed doen aan die wat julle haat. Ek het nou net vir julle gesê, ehm um, jy moet die wat vir jou vloek moet jy seën, ehm um, vergewe ander, selfs al is hulle nie jammer nie, al vergewe hulle jou nie. Ek het nou net vir julle vertel, leef met ander soos God met julle leef. Jy kan julle dit sien. Ek wys ek vir julle hoe God se koninkryk. God se koninkryk gaan eendag plek wat van groot geloof. Soos hierdie Romein. Dis 'n plek van groot omgee. Gê om vir jou vyande, gee om vir mense wat wil bo jou is, wat nie so onder jou is, wat mense vir jou gelyk is, is, gee om vir mense wat van jou wil ontslaa raak, gee om vir mense wat 'n ander volk is, jy is ander kultuur as jy is, gee om vir mense wat jy nie voor om te gee nie. Dis 'n plek van groot dade, van groot dinge gebeur, waar doodes lewendig word, waar siekes gesond word, waar byonder vriende word. Waar kinders en ouers bymekaar uitkom, waar graas sosiale gelykheid is. 'n Plek van lewe na die dood. Dis wondersopaties. Maar dis wat waarvoor ons geroep word om vandag te lewe. Vandag in hierdie wêreld te lewe as mense wat met 'n groot geloof lewe seker van wie God is. Ek ken die goeie nuus dat God nou in beheer is en ek sien dit en ek ervaar dit en ek leef dit. Ek leef groot omgee. Ek gee om vir mense. Ek gee om vir mense vir wie ek nie hoef om te gee nie. Ek gee om vir my vyande. Ek gee om vir die mense wat van my ontslaawel raak. Ek gee om vir die mense wat bokant my is. Ek gee om vir die mense wat wreed is. Ek gee om vir die mense wat lelik is met my. Ek gee om vir die mense wat onder my is. Ek gee om vir die mense wat baie belangriker as ek is en minder belangrik as ek is, wat baie ouer as ek is en baie jonger as ek is. Baie ryker as ek is en baie armer as ek is, wat baie belangriker as ek is en baie minder belangrik is as ek. en doen groot dinge in mense se lewens. Wat ek weet, ons lewe na die dood. Wat dref jou? Dink 'n bietjie. Selfs hy 'n bietjie met mekaar. Wat sê hierdie twee stories vir jou? Jou lewe vandag. Kom ons begin nou saam. Ek sal uh, elke van hierdie vyf elemente begin en dan sal ek 'n tydjie van stilte gee waar jy jou gebed by myne kan voeg. Kom ons begin met 'n tyd van stilte, 'n tyd waar ons luister waar ons net God se goeie tenwoordigheid belewer. Kom ons bid saam. Here God Vader, se Heilige Gees Ons eer U as die God van liefde. Ons eer U is die God wat in beheer is. Ons eer U is die koning van die wêreld. Ons eer U as 'n goeie goeie God. Dankie Here dat ons die goeie nuus van die koninkryk kan ervaar. Dankie dat ons deel van die koninkryk kan wees. Dankie dat jy ons geroep en kies. Maak nie saak waar jy ons is nie. Daar's 'n plek in u gesin en u familie is vir elkeen van ons. Hierreus betfer vir soveel mense wat nie deel is van u familie nie. Wat nie goedheid ervaar nie. Seelfs bid vir soveel mense wat dink dat hulle nie goed genoeg is nie, wat ervaar dat hulle uitgestoot word, dat hulle buite staandeers is. Ons bid dat jy ons sal gebruik om ook u liefde en u goedheid aan hulle te bring. In die laaste minste bid ek vir myself. Leer my, help my om ander lief te gee. Liefde te gee, om ander lief te hê, om vir ander om te gee, maakie saak wie hulle is nie, maakie saak of hulle bo my of onder my of meer of minder as ek is nie. Leer my om juis u liefde te gee vir hulle wat dink hulle verdien dit nie, sodat hulle juis ook u so kan leer ken. Dankie Here God dat ons so kan bid in u naam. Vader seën en Heilige Gees. Amen. Ons uh, gaan lekker vanaand oor Genesis weer gesels, vanaand Genesis 4 Kain en Abel. Ehm um, hoekom hoekom bring hulle offer? Ons weet hulle het 'n offer gebring en die Here het Abel se aanvaar en Kain se nie. Hoekom doen hulle? Het? Hoekom bring hulle offer? Wat sê dit vir ons? Uh, hoekom aanvaar die Here Abel se en Kain se nie? Nou, ja, ehm daar staar 'n rookie wat opgaan en 'n rookie wat afgaan en al dit. Waar het Cain 'n vrou gekry? Ehm um, wat is die merk van Cain? Um, ons gaan vanaand so 'n bietjie oor hierdie goeters gesels, of ons gaan so 'n bietjie 'n opsomming gee van Genesis 1 tot 4. Ek uh, gaan so 'n bietjie met julle probeer deel kortliks, wat is die storie van die Bybel? Van Genesis 1 tot Openbaring 22. Ehm um, wat is die belangrike temas wat ons reg deur die, die Bybel tref? Wat my baie help as ek enige gedeelte in die Bybel lees om so 'n bietjie ruggraat te hê om te sê maar waar pas hierdie in. So kom luister gerus vanaand saam 6:30 op Facebook en op YouTube. Dankie dat ek vandag by jou kon kuier. En uh, dankie dat ek saam met jou kon dink, saam met jou kon reis, saam met jou kon groei. Kom ons verander hierdie wêreld en ons gaan baie hey, mense help watkie saak vir julle is nie. Kom ons begin met die genade van Jesus, mercy and grace en die liefde van God wat 'n goeie paas teenwoordigheid van die Heilige Gees. Kom ons gaan wys vir die wêreld wie God is. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader. Die gemeenskap het teenwoordigheid van die Heilige Gees sal altyd by julle almal wees. Dankie dat ek uh, vandag saam met jou kon kuier. Ek sien jou vanaand. Baie lief vir julle. Bye bye.